Die eerste ding wat ek oplet nou toe ek hier opstap is, my woorde dink ek nie dra veel gesag vir ons het ons steeds agter. Of hulle hou nie van my nie, of hulle het dit gesê, ons weier. Maar, ek sal nie sê, nou net vir die klompie binne, iets wat by die laaste 2 weke, hoor ek dit tot 'n mate baie, en tot 'n mate maak het my opgewonde, maar tot 'n groter mate, ontstel het my tot in my binneste. En hierdie gedagte nou glad nie 'n wow moment wees nie, maar ek het dit net weer besef, is mense het regtig 'n lus vir die lewe verloor. En ek kom nie noodwendig elke dag nou by 'n kantoor of iets in daai lyn nie. So ek dink tot 'n mate ontmoet julle baie mense wat ek nooit sal ontmoet. Maar as jy gou eerlik met jouself is, ek dink nie ek gaan verkeerd as ek sê die oorgrootste meerderheid is sonder twyfel het 'n lus vir die lewe verloor. En toe ek net in die week aan dink, dit ontstel my tot in my diepste murg. Want ek self het, ek dink is nou omtrent 14, 15 jaar laas. Ek het al trek verloor van die jaar. Het ek laas 'n slegte dag gehad. Ek dink is omtrent 13. Hoeveel het ek laas gesê vir jou gesê, Bianca? Ek weet nie met jou gedeel. Ek vertrou al soort van. Maar ek dink ek het voor gesê, dit was 13 jaar laas, wat ek 'n slegte dag gehad. En van toe af tot en met vandag, laat ons nie vir mekaar lieg nie, sommige dae was beter as ander. Kyk, laat ons nie vir mekaar lieg nie. Maar dit was almal goeie dae. Want ek het nie een slegte dag beleef vanaf die dag wat ek Jesus ontmoet het. Dit beteken nie dat ons alles maskele rose doen. So, nou weet julle, partykeer vergeet ek die jaar wat ek tot bekering gekom het. Maar dis meer as 10. Maar dit ontstel my die feit dat ek weet en sien, daar's soveel mense wat 'n lus vir die lewe verloor. En ek het oor die slotsom gekom, ek dink dis die omrede, daar niks is weer wat hulle regtig enthousiasties is. Daar's niks, geen lus in die lewe om in die oggend as die wekker afgaan, 5 uur, ek verstaan, 5 uur is dit nie 'n goeie tyd om op te staan, dat is nie vir mekaar lieg nie. Ek sal nie 5 uur op, ek moet dit nou wel sê. Maar, mense het geen krag om op te staan en rede, daar's niks waarvoor hulle, wat hulle dryf om op te staan. Want mense is nie meer besig om te leef, die groot meerderheid van mense oorleef. Hulle staan op, uit die bed wat lyk soos 'n boksie, en hulle gaan kombuis toe, hulle sit op 'n tafel wat lyk soos 'n boksie, en dan gaan sit hulle voor die TV wat lyk soos 'n boksie, en dan gaan hulle na 'n garage toe wat lyk soos 'n boksie, en dan klim hulle in die kar wat lyk soos 'n boksie, dan kom hulle by hulle kantore wat lyk soos 'n boksie, want dis net 'n cubicle, en dan het jy lunch, dan gaan jy winkel toe, wat die winkel lyk soos 'n boksie, en dis heeldag boksie, en jy kom terug en jy ry kar toe, terug huis toe en dis heeltyd in 'n boksie. En mense kom nooit buite nie. En jy is heeltyd net vasgevang in hierdie boksie. Maar ek en jy het die keuse of ons in die boksie wil bly, soos 99% van die wêreld, en of ons wil uit die boksie uit. Want jy het die keuse. Ek sê nie bedank, soek 'n ander werk, wat ook al, dis die punt, julle verstaan, julle hoor my hart wat ek probeer deel. Die gedagte is, mense het nie lus vir die lewe nie. George, sit vir my eerste slide op. En ek gesê, en vanoggend toe ek nou luister na Stefan hierso, ek weet, wat die Eysterman voltooi. Ek het myself in die week gesê, oor 2 jaar wil ek die Eysterman gaan. Dit klink nog ver vorentoe, maar dit is harde voorbereid. Ek het myself gesê,
daar's sekere dinge wat ek nog wil doen, nie omrede ek het moet doen, maar omrede ek het wil doen. Dit maak my opgewonde, dit maak my lus vir die lewe, enthousiasties. En ons almal het verskillende dinge. Almal het nie begeerte om Tafelberg te gaan uitklim. En ons niks fout daarmee nie. Ek het nie begeerte om met 2 hittelpenne te sit. En ons niks fout daarmee nie. Ek kan 2 gelyktydig doen as ek wil. Julle het my nie nog gesien nie. As ek in die skool sit. Maar vra jouself die vraag af, het jy nog iets in jou lewe wat jou opgewonde maak? Want meeste mense wat ek ontmoet, se bucket list lyk soos die volgende prentjie. Sit hom op. Dit lyk baie mooi, maar daar gaan absoluut niks aan nie. Ek dink tot 'n groot mate, meeste mense in die begin van die jaar, dan die mooi woord is 'n New Year's resolution. En dan is daar 10 dinge. Want teen einde Januarie, dan is die lysie is weer iewers in sig. Wanneer mense besig geraak met soveel ander, nie noodwendig minder belangriker dinge. Maar dis nie noodwendig dinge wat jy altyd van hou nie. Almal hou nie noodwendig daarvan om werk te gaan. Is ek reg? Mense wat 'n werk het wat sy passie is baie gelukkig. Ek is baie gelukkig. Ek is mal oor om te doen wat ek doen. Maar daar's baie mense wat dis 'n frustrasie om werk te gaan. Want hulle het niks meer waarna hulle leef, waarna hulle streef. En toe sou ek dink, okay, wel, ek weet hier gaan die mense wees wat bietjie ouer as ek is. Sommiges dubbel, sommiges meer. Ja, en baie gaan dalk sê, ja, maar ek is lankal oor die tyd. Ek is nie noodwendig oud nie, maar ek is lankal nie meer op die punt van 'n bucket list. En vir julle het ek spesiaal die volgende prentjie op. Version 2.0. Daar is geen rede hoekom enige iemand nie iets het om na uit te sien. Dis hoe God ons geskaap het. God ons geskaap met 'n dryfveer, met 'n entoesiasme, met 'n liefde vir wat ook al. Daar's sekere dinge wat jou net laat tik. En dis soos, ja, ek hoor nou die dag van iemand wat gesê, my begeerte is om met 'n seiljag van Kaappunt na Rio de Janeiro in Brazilië te gaan. Ek dink myself, dude, dit klink exciting, maar wat rook jy? Want ek swem nie, hy is 'n swembad nie, hy moet nie my nie swem nie. Maar dis iets wat hom dryf. En hy het gedoen. En het het hom die gelukkigste mens op aarde gemaak. Want hy het gedoen iets wat op sy bucket list was. En ekskuus, ek het nou my Bybel oor gehad. Blaai gou saam met my na die laaste hoofstuk in Matteus. En dis 'n baie bekende gedeelte. Maar daar's iets wat my gevang het toe ek het gelees het. En ons almal ken die hele mooi gedeelte van waar Jesus vir sy disippels uitgestuur het. En hy sê, gaan en maak disippels van alle nasies. En ons het 7.3 biljoen mense op die oomblik op hierdie planeet. Dit is 'n massa mense. En hy sê vir hulle,
doop hulle en leer hulle om alles te onderhou. En wat vir my die mooiste is, is dat hy die laaste sin sê, hy sê, as jy alles vergeet, moet nie vergeet. Ek is by julle tot aan die volëinding van hierdie wêreld. En as God ons hier geplaas het, en God het ons gemaak, net soos ons is met ons verskillende passies, en nikke, en grinne, en party te kort en meer, party te lang en meer, en ek het nie name genoem nie. Ek is onskuldig. Naas, God beloof ons dat hy met ons is. En ek wil julle challenge. Om te begin om 'n lysie te maak. Reinhard kan vir jou Christus gou begin skool, net hierso op die trap hier is daar klein stukkies papiere en daar's penne. Ek weet nie of daar genoeg gewees vir almal hier so. Mix and match. As leen by die persoon langs jou, maar moenie die penne steel nie. Ek wil jou vra. Skryf een ding op die lys, wat jy sê, ek wil graag, voordat ek my laaste asem uitblaas, wil ek graag hierdie ding begin. Dit kan hoe groot wees, dit kan hoe klein wees, maar jy sê, dis iets wat ek nog wil doen. En dis iets wat my motiveer om te sê, miskien oor 6 maande wil ek iets doen, miskien oor 'n maand wil ek dit gaan doen, of oor 2 jaar wil ek dit gaan doen. Iets wat jou dryf. Skryf een ding neer. As jy klaar neergeskryf, jy hoef natuurlik nie jou naam neer te skryf. As jy wil, is jy welkom. Maar dis net vir jou. En dan vou jy hom toe of vrommel hom op. So skripnotes. Ek weet nie wie van julle het gekrip toe julle op skool was. Ek het agtergekom, soms werk die vrommel nie noodwendig nie. Die vou werk beter. Dit lyk meer betroubaar. Maar dit het ook nie altyd gewerk. John, sit sy nog by die volgende skryfie op. Terwyl die laaste besig is. So, julle het nou almal klaar of julle is besig om een ding op te skryf en jy sê, dis iets wat ek wil doen. En ek wil julle bemoedig deur te sê, it is possible. Al klink dit hoe belaglik. Ek het gesê, oor 2 jaar wil ek die eiserman doen. Ek weet myself, daar is soveel werk wat ek kan doen. Ek het myself gesê, ek wil teen die einde van hierdie jaar, wil ek die boek wat ek tans besig om te skryf, wil ek klaar geskryf. En dit gaan nie oor die of daai nie, dit gaan oor, dis iets wat ek wil doen. En dit wat jy wil doen, jy kan dit doen. Nie as gevolg van die rede of daai rede nie. Eenvoudig omrede. God sê ek is met jou. God sê ek is met jou. En nou, ons het ons eie pad uit. En ek wil jou vra, staan op en dit wat jy neergeskryf het, gooi dit in die bak. En jy sê, it's my bucket list. Julle is welkom voor dit te kom. Dis iets tussen jou
En niemand anders nie. Onthou nie wat ek sê? Sien nodig om so te wees nie. Ek weet hoe ek die aanskrif, ek sal hom gaan soek. Okay, is dit al ons, hier kom nog een laatste ene. Okay, hier kom nog 2 laastes. Nee, 3. Ek vraag laasweek vraag vir iemand, nee. Wat is al wat jy wil doen? Julle ken die persoon van geen kant. En die persoon sê vir my, om eerlijk te wees, ek weet nie. En ek dink vir myself, ek het nie genoeg lykies op 3 of 4 velle, om te sê al die goed wat ek nog wil doen. Nie vanmiddag vandag morgen. Maar die persoon het geen dryfveer. En die persoon het ongelukkig. Morbied. Heel tyd. En Jannie jammer houding. En ek weer 'n challenge. Wat ook al jy neergeskryf. It is door. Doen dit. Moenie dat jou keer nie. As jy moet hard werk daarvoor, werk hard daarvoor. As jy gaan moet spaar daarvoor, spaar daarvoor. Maar go for it. Ga jy doen? En ek wil so ver gaan as wat dit. As jy so sit en jy sê, eerlikwaar, eintlik het ek nie regtig iets. Ek weet nie of almal, dalk was daar miskien iemand wat nie eens iets ingesit het. As jy sê, ek het regtig niks nie. Dan wil ek 'n challenge. Ek sê vir jou kom bid. Sodat daar 'n passie in jou hart is. Want dit wat jou passie is, as jy iets doen wat jou passie is, kom ons sê dit so, dan gaan dit minimale moeite wees. Want dit is 'n dryfveer. Iets op my bak is, ek sê nie, ek wil graag eendag trou. Yes! Dis 'n bucket list. Maak nie saak wat dit op jou is. Go for it. George, sit vir ons die laaste slide op. Almal is wel bekend met die slogan seker van hierdie site. Wie kan my help? Just do it. Nike? Just do it. Just do it. Just do it. En dis die gedagte wat ek vanaand mee wil los. Go en gaan doen dit wat jou droom is. Doen dit wat jou droom is. Jou droom inspireer mense. 'n goeie pastoor vriend van my het saam met Stefan die Eiserman nou gedoen. En dis die laaste gedagte. En dit is omtrent 'n 3 jaar proses wat hy homself voorberei. Hy moes klomp gewig verloor het en dis ure en ure en ure se oefening. Maar ons hoeveel mense wat nou kom en sê as gevolg van jou het ek nie 'n begeerte om die Eiserman te doen, maar ek het 'n begeerte om dit te doen wat my passie is. Mag jou passie ander inspireer. My begeerte is dat my passies mense sal inspireer. And that's it.